in Handvol Vye, geskryf deur Melandi Louloots. Daar waar ons laas jaar spore lê, gaan soek ek steeds koelte onder ons kaal gestroopte vyeboom. In die verte hoor ek vandag in kolgaans jou naam roep. Toe ek afkyk, staan ek met 'n handvol soet, ryp vye. Verlees deur Margaret Bennett.